Tuiskoms. Mense. Vrede. Omgee. Veilig. Amazing. A blessing. Ons my hartsplek. Sê altyd 'n mens hou nie op met lag en leef omdat jy ouer word en jy word ouer omdat jy ophou lag en leef. Nou hier is honderde dinge om te doen. Jy kan onmoontlik aan alles deelneem. Ek dink as jy gemoedsrus wil hê en in vrede wil aftree, net jouself kan wees, die natuur kan geniet, alles wat die oog bied, al die aktiwiteite, 'n plekkie te hê vir waarin jou kleinkinders kan kom. Vir my is dit so 'n stukkie hemel op aarde hier by die Oog en dis 'n besonderse plek. Ook die feit dat mense hier 'n gemeenskap is van omgee. Ek dink nie jy kry dit by alle aftree landgoedere of wat ook al nie. En ek dink dit maak die Oog baie baie spesiaal. Er is 'n groot uitbreiding wat nou gesoneer is om verder te doen. Hierdie deeltitelskema gaan eindig met 900 huise. Wat die SAVF verder vir ons bring, is 'n nuwe, moderne, wêreldklas sorgsentrum, orde van 127 beddens. En ons is baie trots en tevrede en gemaklik dat dit binne ons bereik is. Ek dink dit is die finale hoofstuk in jou lewe. Jy hoef nooit weer te skuif om 'n plek van versorging toe te gaan nie. Al die fasiliteite is hier, al die versorging is hier. Dis 'n one-stop shop. Jy kom hier aftree en hier kan jy bly solank as die Vader jou spaar met goeie gemoedsrus en in 'n veilige omgewing. Dis regtig 'n voorreg om hier te bly. Dis mooi en word goed onderhou. Die reservaat, dit is my kop skoonmaakplek. Daar is nie meer daai spanning en alles wat mense in die stad gehad het nie. Die kleinkinders, dink ek, geniet dit baie hier, want dis soos 'n lekker vakansie vir hulle. Ek draf vroeg in die oggend en dan voel ek heel veilig. Die Oog gee vir my geleentheid om myself selfs op aftree ouderdom te kan uitleef. Hier by die Oog kry jy die geleentheid om te doen wat jy alles altyd wou doen. Iemand wat in 'n huis sit en niks het om te doen nie, gaan oud word voor hulle tyd. Ons is besig. Weet jy, die samehorigheid van die mense, die ondersteuning, die liefde tussen almal, die aanvaarding vir wie en wat jy is. Maak nie saak hoe oud jy is nie, jy gaan dit nog steeds geniet nie. Jy kan dadelik inskakel en as jy deel is van die aktiwiteite, gaan jy vinnig mense leer ken. En dis wanneer jy tuis voel. Die Oog is meer as Bosveld aftreeplek. Dit gaan oor die innerlike bevrediging, nê. Die feit dat jy voel ek is dankbaar vir die lewe wat agter lê, maar ek sien uit na wat voor lê. Dit is die paradys. Die oomblik as jy hier inry by die hek, dan voel 'n mens hoe daai rustigheid en kalmte oor jou sak, want die omgewing is so mooi. Jy wil ook deel wees van hierdie lekker dinge wat hier gebeur. Dis net 'n gelukkige huisgesin wat hier woon. Diepe tevredenheid met die lewe. As jy wil aftree en betrokke bly, is die Oog jou plek.